gaan ons? Good morning. Hartlike goeiemôre. Yes. Op hierdie Woensdag die 25ste Januarie. Can you believe it? We are on Hump Day. Wat is goed? Hump Day. Wat is Hump Day? Hump Day is the middle of the week. Okay. It's always Wednesday. The hump. So once you go Over through the hump. Wednesday, you're basically over the hump. Then it's basically downhill to the weekend. Weet jy wat, Kaufeee, dat ek met Hump Day, dan kry ek nou op Facebook kry ek boodskapies wat sê Happy Hump Day. Yes. En dan van pragtige mense. Mooi meisies. Dan kry ek nou 'n boodskap op my Facebook wat sê Happy Hump Day. Dan stuur ek 'n boodskap terug en sê I wish I was there. Maar is dit verkeerd? Is dit nie die heuwels fantasties nie? Wel, party van hulle is. Die heuwels fantasties. Absoluut. Ek sê ek klim daai heuwel met die grootste graagte. Right. Al is ek hoe moeg. The individual that taught me Hump Day was actually Andre van Sail, and I can see he's on the show at the moment as we speak. Ja, miskien kan hy vir ons advies gee. Weet, is dit Hump Day, is dit verkeerd om vir 'n meisie te sê ja, baie dankie vir jou ook? No. Jy weet, ek vra maar net. Ek was in standaard 6 vir 6 jaar. As gevolg van die heuwels fantasties kan jy vir hulle sê Happy Hump Day. Ja nee, ek dan sê hulle vir my in elk geval polisiekar. Vat jou kar en ry. Ja. Ek dink dis die antwoord. It's a wonderful morning, isn't it? Dit is koud. Ek het vir my 'n baadjie saamgebring net jy weet net om want ek het regtig gedink toe ek uitstap vanoggend, dan dink ek wel hier is ons eerste koue van die jaar. Ja. Maar toe besef ek is nou nog eers Januarie, ons kan nie nou al winter hê nie. Maar dit was regtig koel vanoggend. It was. Pragtig oopgetrek. Daar's nie 'n wolkie in die lug nie. 'n Lekker koel windjie wat waai. Heeltemal reg. But the temperatures are going to pick up again. Yeah. We can see maximums up to 21, 22 in Windhoek today. Ja. But then overnight it's going to get cooler again all the way to about 17, 14, 15. Dis baie wonderlik. Ja. Ons het regtig waar ons is geseënd met wonderlike reëns die afgelope paar dae. Ek is jammer vir die ouens in Suid-Afrika waar daar nog steeds baie warm toestande heers. Dit lyk my daar in Pretoria omgewing het ek nou verneem dat daar van die voorstede in Pretoria is wat dalk al hoe meer sonder water gaan wees, Kaufeee. Nou luister na die dilemma. Okay. Hulle is sonder krag op hierdie stadium. Wow. Maar al hoe meer van die voorstede in Pretoria gaan dalk sonder water wees. Daar's 'n watertekort. Nie omdat die damme leeg is nie, As gevolg van load shedding. As gevolg van load shedding en die pompe kan nie vinnig die reservoirs volmaak nie. So nou sit jy met 'n double whammy daar. Jy sit met geen krag en huishouding geen water nie. En dis nogal gesiene woonbuurt is. Ek weet nie wat werklik is toedrag van sake is nie. Miskien kan julle vir ons laat weet, Mary en julle wat daar in Pretoria omgewing bly, kan dalk vir ons laat weet wat op die grond gebeur. Yes. Want partykeer met al hierdie goed is daar groot vraagtekens wat gevra word. Op meeste van die koerante vandag is daar stories, die Beeld dra dit, die Volksblad dra dit, dat 'n ruiter sê dat bedrog by van die belangrikste kragstasies, en ek praat van Standerton, Kaufeee, is een van die belangrikste en een van die nuutste kragstasies. Yes. Op hierdie stadium loop daai kragstasie in Suid-Afrika teen 15-17% van sy kapasiteit, waar dit ten minste 57% behoort te wees. Wow. En die bestuurder van die kragstasie loop met koelvaste baadjie rond. Want hy's bang, hy vrees vir sy lewe dat daar 'n sluipmoord op hom gaan wees. Wow. Plus nog 'n ding wat daar gebeur het, aldus die Volksblad, is dat die sekuriteitspersoneel by die kragstasie het 'n vragmotor voorgekeer en hulle kyk en hulle toets die steenkool. Ja. Was onder die kwaliteit en standaard wat dit behoort te wees. En toe het hulle die bestuurder in hegtenis geneem. Maar die bestuurder is toe deur die hof vrygelaat. So die sekuriteitsmaatskappy doen hulle werk, neem die ou in hegtenis. Ja. En omdat hy die swak steenkool daar aanbring, en toe word hy deur die hof vrygelaat. Sure. So nou sê die ruiter en die span sê dat die wetstoepassing in Suid-Afrika werk teen hulle wat so hard probeer om die kragsituasie te verbeter. So damn if you do, damn if you don't. So, dit is maar net so oorhoofs wat daar aangaan in Suid-Afrika. Right.
Wat het jy vir ons? Nee, kom sê eers môre maar Yeah, vir we're mense. saying good morning to all our info streamers. It's nice to have you with us. Let's just go to the top here. Ansie Burger, goeiemôre. Hallo Ansie, nice om jou op die show te hê. André van Sail natuurlik. Wilma Pretorius sê môre, mooi dag vir julle. Dankie. Wynand Reed is ook op. Môre Wynand. Piet Spies. Wat sê Pieter? Hy sê hallo, goeiemôre. As ek julle mis, sal dit as gevolg van beerdkrag wees. Dan sal ek maar op YouTube gaan kyk. Mooi dag vir julle. Dankie Piet. Sien jy dit affekteer nou vir ons ook julle beerdkrag? Nee, maar dit is so, maar wat die ouens doen is hulle sorg dat hulle fone volgelaai is voor die tyd. Ah, okay. En of hulle laptops. Dis natuurlik as jou laptop krag genoeg het Maar om moet te nog hou. steeds wifi. Wifi, behalwe as jy jou foon het. Oh right, get it. As jou foon, so party mense kyk op hulle fone. Maar Piet, baie dankie vir jou gereelde. Ons gaan 'n ding begin. Ek weet nog nie wat nie. Jy weet vir loyal InfoStreamers. InfoStreamers. A loyalty program. Ja, ek dink 'n loyalty program. Miskien moet ons een of ander We'll get the team together and have a discussion. roset ontwerp. Vroeger jaar op skool het jy rosette gehad. 'n Roset. Ding wat jy vasgesit het op jou bors. Well, is it like kind of a medal? Dit was so Medal of honor. steeds, maar dit was van materiaal geweest dat jy rosette gehad. Okay. Maar ons sal aan iets dink, baie dankie. Die Piet. woord roset, dit klink vir my alles so medies. Dit kan wees. Ons sal nou praat oor die mediese gemors wat aangaan in Namibia. Ja. Goed. Ja. Nog? Dan Wynand Riet sê nee, wat hier in Windhoek is water nog nat. Lyk my een van die dae gaan water in Suid-Afrika begin droog wees. Ja. Wel, opdroog is definitief al klaar op die kaarte, Wynand. Dit is verseker so. Okay. Dit word net erger. Dit word nie beter nie. En dan Perry is ook op vanoggend. Môre Perry, is lekker om weer vir jou te sien. Hy sê die wind het hulle in Walvis Baai amper in die see ingewaai. Ja. Hy sê vandag is dit heerlik koel, amper kouerig. Ja, by ons ook. By ons ook. By ons ook weer selfde. So yeah, those are our info streamers that are on the air with us, online with us. Ja, daar's 'n klomp mense wat ons nou mis in die afgelope tyd wat ons nou sien nie noodwendig saamkyk nie, maar nou het ons ook 'n boodskap gekry van oral oor wat sê, weet julle ouens, dis nou nog dis nog vroeg in die jaar. Kyk, ons het hierdie. Die lekker ding wat ons het. Ons het koffie, waar is jou nou? Myne is op pad. So ons by InfoStream vanoggend het ons het ons nog ietsie by ons koffie. Yes, so that's the Jana? advantage of being at Nico's Pub and Grill. Ja. So basically it's coffee and food and all the nice things that Nico's Pub and Grill. So as julle nou nog nie 'n koffie of 'n toebroodjie het nie, kry gerus vir julle. Born up a tree. Hy smaak. Ja, Julia Binger is ook op. Môre Julia. Nice om julle te sien. We're just going to take a quick commercial break and then we'll be back with the newspaper reviews. Ja. It's going to get interesting, don't go away. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Ek kan nie met 'n mond vol kos gesels nie, maar ek moet sê dit is baie lekker. Ja. Dis een ding van Baie van 'n chippy in 'n bord. Ek weet nie of dit met julle ook gebeur nie. Partykeer as jy nou sit en jy eet jou chippies wat nou vars en lekker warm by jou aangekom het, dan is daar mense oorkant jou of langs jou wat altyd as hulle nou nie chippies bestel nie. Dan sê hulle nee, ek wil net eenetjie vat of eenetjie steel. Is die woord. Net vir julle ietsie wys. Ek dink hierdie man het 'n moer so groot chip op sy skouer. Ek is Cornel Chip. Ek is van die Chippendales. Kyk na my lyf. Ek is 'n Chippendale. Dankie koffie. Ja. Right. Dit is al saam. Yes. Verskoon as ons so tussendeur gou 'n broodjie eet. So Party van julle het reeds julle sin gehad. So kom ons kop af met bietjie voorblad nuus vandag. the newspapers this morning, and to be quite honest, I think on all the three newspapers that we have in front of us, on the front pages is just a big bohai about Namibia's ever-growing tender problem.
that mismanagement of funds. Mismanagement of funds, mismanagement of tenders. For example, on the front page of The Sun this morning, today, Wednesday, we can clearly see what is being said here. Remember that tender with the condoms that we've been speaking about for days on end? Verlede week en die week voor dit. Now they are saying here on the front page that the health ministry is opposing the cancellation of this tender. And they are saying cancelling health tenders is costly. So it says a medical supply crisis and cost implications have been cited as reasons why cancelling the controversial tenders could prove fatal. Both the Ministry of Health and the Central Procurement Board of Namibia have warned that cancelling the medical supply tenders that have evoked public emotion recently would prove to be an expensive mistake. So the Central Procurement Board said there is neither legal nor moral basis to cancel the tenders, adding that even President Hage Geingob, who has been roundly urged to intervene, has no direct authority to do so. Kaufeee, Hoe is dit moontlik that this is happening at such blunt-faced processes, and then you tell us that even our president is unable to intervene in this? kyk, waaroor ons berig het verlede week en die week voor dit is. Ons het gesê dat hierdie tender van wat sit kom sê nou maar kos ronde maar af 400 miljoen daar in daai omgewing. Nee, was om by daar. Die tender vir bykans 400 miljoen. Ek gaan nou nie die bedrag aanhaal nie. Dis nie ter sprake nie. Ons praat nou hier oor hierdie motief of hierdie berigte vandag. Daardie tender was, en dit was primêr genoem vir handskoene, wat weggegooi kan word, wat gebruik word in teaters, in sale en so meer. In die eerste plek en kondome. Nou, ek weet dat Namibia is, dink ek, 14de op die lys van lande wat die meeste drank gebruik. Yes. Maar as ek kyk na die miljoene wat spandeer word op kondome, wonder ek waaruit die top 10 lande wat seks aanbetref is Namibië gereik. Moet seker hier by 8, 9 wees. Yes. Is een van die lande wat die meeste seksueel aktief is om soveel kondome vir miljoene aan te koop. Ek dink maar net, want dit maak vir my sin. Maar die tender was vir handskoene en kondome. Exactly. Nou sê die minister, as ons daai tender kanselleer, gaan dit 'n geweldige impak hê op hospitale en mediese dienste. Handskoene en kondome. En baie pasiënte sal daaronder ly. Handskoene en kondome. Maar aan die ander kant sê, in hierdie tender is daar 'n massa hoeveelheid ander goed wat voorsien moet word. Ja. Maar sê dit dan. Dan verduidelik dit vir ons dan. Nou sê maar in elk geval die mense wat dit teenstaan, weet nie waarvan hulle praat nie. Hulle het geen benul nie. Meneer minister, geagte, die uwe minister, Procurement Board President, ek vra net, hoe kan die tender 200 miljoen duurder wees en 200 miljoen duurder en meer wees as die tweede tender en selfs die derde tender? Hoe Procurement Board verduidelik, regverdig die 200 miljoen meer? En dan nog 'n vraag, gaan die tersydestelling van hierdie tender in 'n hof, sou dit in 'n hof draai, gaan dit 200 miljoen kos? Ek dink nie so nie. Of ek is die domste poepel op aarde. Exactly. We're all being taken for clowns here. Dit maak nie sin nie. Yeah, exactly. But wait, there's more. If we look at the front page of the Namibian this morning, and thank you, the Namibian, for doing such a good job in terms of your reporting. Today, Wednesday, the 25th of January, it says AMTA's 57 million Namibia dollar paid to Chico. Question. Okay. Chico is 'n sakeman in die noorde. Correct. Chico is a businessman. Erastus Chico Shapumba. Now, for those of you who don't know what AMTA is the Agro Marketing and Trade Agency. And if you go into their webpage, it says, welcome to Agro Marketing and Trade Agency. They are committed, it commits the government
to devise programs and projects to ensure food security on both national and household level. In this regard, the development of state agronomic projects, the construction of silos, fresh produce, business hubs, you know, national food security in terms of mahangu development, rice production, you know, fresh produce, all this kind of stuff. So AMTA is this organization. But now that they've paid 57 million to Chico Shapumba, this is now being questioned. This 57 million is paid up in terms of a 45.9 million Namibia dollar paid to Chico for on property without authorization, and then 10.5 million Namibia dollars paid to Chico for land without a title deed. So how does that work? Lekker man, lekker. Yeah. So this is according to the findings of an investigation by PricewaterhouseCoopers. Shapumba deals involve 2 transactions paid through his company of 209cc. This is going to get interesting. This is just happening in our country on all levels. On all levels. It's just, everybody's just stealing. Free for all. Kaufeee is... Enough said. Ja, maar dit maak dat ek hoendervleis kry. Ja. Want korrupsie en hierdie bedrag. En ek gaan nou weer terug na daai mediese ding toe. Jy weet dat die verkrygingsraad dat hulle nie onder 'n streng audit is nie. Yes. En dat niemand het beheer daaroor nie. Correct. So die verkrygingsraad kan sulke tenders toestaan teen bedrae wat astronomies is, wat geen sin maak nie. Ja. As daardie tender van hierdie amper 400 miljoen afgebreek kan word in detail, sodat die mense dit kan verstaan, en die maatskappye van waar die voorraad gekoop word, daarom geakkrediteer is in 'n mate, en dit is Namibiese maatskappye wat daarbey baat vind. Met ander woorde, die geld van Namibië gaan in Namibië in. Dan, miskien dan, maar miskien net dan, kan 'n ou sê, okay, jy weet, die een hand was die ander een. Maar ek kan jou waarborg, dat die grootste hoeveelheid van daardie, gaan nie in Namibië bly nie, en dan die res wat oorbly, hoeveel miljoene dit is, gaan na privaat bankrekeninge toe wat nie in hierdie land is nie. Correct. But in the meantime, Dirk, as well, we just hear of the prosperity plan and Vision 2030 and all these government ideas and visions and all that kind of stuff, and then all of this. Weet jy Kaufeee, en ek moet vir jou eerlik sê, hierdie goed is ontstellend. Baie. Maar onthou net dat InfoStream, dit wat ons sê en dit wat ons met julle deel, is nie noodwendig die opinie van die wetgewers of die mense wat die besluite maak nie. Or our opinion. Dus dood eenvoudig maar net iets waarmee ons saam vir julle gee, om saam te gesels. Wat is daar? Ons het 'n paar kommentare. Lisel Kotse sê dit is tog belaglik, dis 'n poppekas, stem heeltemal saam. Karretjies Karsens sê môre almal, môre karretjies. Joep Nel. Ja. Hy sê hou dit op die voorgrond sodat die government heeltyd moet backtrack tot hulle agterkom die publiek raak gatvol vir hulle leuns. And that is exactly what we as media people have an obligation and a responsibility to do, to share it with all of us so that we can discuss this, that this becomes entrenched in, you know, our feelings, so that by the next time that we go and vote, that we take the right decisions in terms of who we vote for and who do we want in our country running our country's government and also government and the country itself. Kaufeee is reg, en weet wat is interessant in hierdie artikel, en as jy nou tussen die lyne lees, sê die minister verder, dat ja, as hulle die tender gaan stop, gaan dit geweldige impak hê op die mediese dienste, mediese sorge. Okay. Nou, tussen die lyne sê ook bijvoorbeeld, dat ander goed, en ons het daaroor gepraat, dat ander goed op hierdie stadium dringende aandag nodig het. So, aan die een kant klink het of hy homself weer spreek, wat sê, ons gaan die geld betaal, ons kort nog geld vir hierdie dienste, en ons het 'n klomp van hulle opgenoem verlede week. Yes. Die toestand van algemene hospitalisasie, net die kwaliteit van hospitaalbeddens, linne, skoonmaak, daai versorging, dit alleen gaan miljoene kos. Wie ver gaan 200 miljoen om daaraan aandag te gee, om dit te gebruik vir iets anders? Sure. Jy weet,
So daai shortfall op hierdie stadium, ek weet nie wat gaan die regering begroot om nog geld te kan spandeer, nog geld uit te gee nie. Ek sal graag wil bywees die dag as hulle vir 400 miljoen die handskoene aflewer en die kondome, vir al die kondome. Ja. En dan dink ek moet hulle op elke kondoom met hulle die prys vasstypel. Ja, nee? Dan werk dit. Nou 108 special. Veral Valentine special kondoom net $158. Stypel die prys daarop vas. Pierre Souden sê die probleem is nie net korrupsie en geld wat gesteel word nie. Die probleem is dat baie van daai geld eerder gebruik kan word vir behuising en lopende toilette, sowel as krag en water na die informele areas. So 'n paar word verryk en ander moet daaronder ly. Heeltemal reg. Vision 2030 is die grootste grap. Ek stem heeltemal saam. Kyk, daar is al geld spandeer vir lopende toilette. En hy sê AMTA. Hulle was 'n paar jaar terug deur die anti-korrupsie manne ondersoek en toe loop dit ook net dood. Ja. What happens to these investigations? Why is we all going to investigate now and what and then months later? Okay, and now what now? Nog 'n artikel is die manne wat nog steeds tereg staan op die visrad. Ja. Daai blykbaar beroep hulle self op 'n volbank want hulle wil parol hê. Hulle wil kan aangaan met hulle lewens. Hulle het ook gesê dat al hulle besittings dit wat gekonfiskeer was, moet teruggegee word aan hulle families. Ja, dis baie belangrik. Nou hier kom 'n ding. Ek gaan vir julle een ding vertel. As daar nog nooit 'n opstand of 'n tipe van 'n revolusie in hierdie land was, nie gaan dit wees. So ons sit nou met visrad. Dan sit ons met kondoomrot. Right. Die kondoom het in my jare 'n ander naam gehad. Ek gaan dit nou nie noem nie, maar ons moet dit nou in 'n advertensiebreek moet ons dit opkyk. Okay. In elk geval, so dit gaan die volgende rad wees, kondoomrad. Namibia die land met die hoogste. Please also note seksuele aktiwiteite. That everybody is talking about us possibly even getting an electricity problem at some stage. Ja. Right, en but dit te midde van die feit dat Gita gister gesê het, Namibia bly nog steeds 'n land van melk, heuning, rubberhandskoene en kondome. So, maar dit bly nog steeds 'n mooi land. Ek is net bly ons kan uitsien na 'n paar goed wat dalk gratis op die rakke gaan wees een van die dae. Gepraat van rakke, het jy nog ouens wat lees? Ons het gister afgeskep. Dit is nou ons laaste kommentaar hierso. Ons het natuurlik Motoring Wednesday. Vandag ons praat ook 'n bietjie oor voertuie. Dit was 'n baie interessante artikel wat ons nogal gesien het. When was it? Day before yesterday. I just don't have the newspaper clipping here with me at the moment. But Namibia is doing actually pretty well in terms of motor vehicle sales, new motor vehicle sales. It's all on the up. The newspaper was reporting something like 10,500 new motor vehicles having been sold over a certain period. But that is already a good, pointer in terms of economic recovery in the motoring section. Want soos hierdie voertuie natuurlik nou verkoop word, moet jy natuurlik onthou, dit stimuleer natuurlik ook eerstens die petrol en die dieselpryse. It's also going to affect motor parts, exhausts, tires, all that kind of stuff. But what we also heard from Gita yesterday is the self-drive tourism is picking up in Namibia, and that the supply of vehicles is currently for some car rental companies who sell it as iets wat van 'n tamaletjie. 'n tekort, because there's just a shortage of bakkies. Wat het sy gesê? Hoeveel voertuie het ek op 15,000? Ja, ek dink so iets soos 15,000 voertuie wat nog kort om te voldoen aan die vereiste en die behoefte van buitelandse besoekers om motors te huur in Namibia en dan verder daarmee te gaan. Yes. Dis 'n klomp geld. En daar was definitief 'n aanwas in die getalle van mense wat eerder gaan kamp het as wat hulle in gastehuise gebly het en of hotelle. Maar dit bewys ook dat die eienaars van plase, gasteplase en wat grond het moeite gedoen om die kampeerfasiliteite op te gradeer. Yes. En van so standaard en gehalte te maak dat mense 'n behoefte het en 'n keuse het, maar
die keuse is kom ons gaan kamp en ons wees in die natuur in Namibia eerder wat ons as wat ons in 'n gastehuis sit. En ek veralgemeen hier nie, ek noem net wat nou die afgelope einde van die jaar gebeur het. Yeah, I guess horses for courses. I mean, you know, foreign tourists that visit our country purely because we've got these spectacular, vast open spaces. And there's a beautiful, you know, country of ours with, you know, if you were to travel into the south, I mean, that is just so breathtakingly beautiful. Weet jy die Namib-woestyn, die Kalahari, die onderste gedeeltes daar so by Luderitz rond. You know, that, I mean, the south of Namibia is just absolutely fantastic. For every foreign tourist, in my mind, the south is a must. Joep nou het gesê, as die blomme nou hierdie jaar vroeg kom, hy moet miskien net weer vir ons sê wanneer dit is. Maar daai panne in die suide vol blomme staan. Die leliepanne. Die leliepanne. Nou, as dit gebeur, dan gaan ons in massa optrek soontoe. Want ek vra toe vir hom nou, waar is akkommodasie? Hy sê nee my chomma. Jy moet maar vroeg boek. Jy moet, daar is nie akkommodasie nie. Jy se moet kamp. En ek vra vir hom, is daar kamplek? Hy sê nee my chomma, langs die pad. Jy kamp langs die pad. Jy kamp waar daar plek is. So dit gaan 'n lekker outing wees. Dit gaan iets wees om te ervaar, om dit te gaan sien. Maar wat gesig sal dit wees as ons as InfoStream van daar af kan uitsaai. That would be something. But let's work on that en kom ons wag maar vir die lelies hier om op. Ja, ek weet hy het gesê wanneer dit is. Dit lyk my is hier oor in April maand. Hier oor die Paasnaweek somewhere there, maar Joepie, jy kan weer vir ons laat weet. Gepraat van motors, julle motormanne wat kyk, Vincent en so meer, sê bietjie hoe dit gegaan met nuwe motor, tweedehandse motorverkope en nuwe motorverkope in julle wêreld. Dis. En daai monster van 'n voertuig is toe nou beskikbaar. Waaroor ons gepraat het, daar's net een van hulle. Dit lyk nog steeds my soos 'n Land Rover. Ek het nou hom gaan kyk. Die Grenadier. Grenadier, ek het een gesien op die vloer, 'n wit Grenadier. Ek sien nie ander nie, daar staan een en daar staan boek vir jou toetsrit. Dis. Op die oog af, soos ek sê, lyk dit vir my net soos 'n Land Rover, maar dis as ek daar verbyry met my Jeep teen 10 km/h, kan ek nou nie vir julle sê wat is nie, maar ek het gaan oplees daaroor. Dit lyk my die Grenadier standaard, soos wat hy nou is, in Namibia gaan verkoop vir so 1.8 miljoen. Wow. Ja, dit dan is daar nog niks fancy nie. Kaufee, ek weet nie. Ons het ongelukkig nie toegang tot die detail. Ons sal maar op ons eie moet gaan kyk wat se inligting beskikbaar is. Daar is redelik baie geskryf deur 'n Suid-Afrikaanse maatskappy. So ons het nie eerstens toegang tot die Grenadier of die maatskappy wat dit bemark of verkoop nie. So ons moet maar via mense moet ons maar die inligting kry. It certainly does have a absolute resemblance to a Land Rover. Ek sê vir jou. Presies. And from what I understand, the gentleman that started all of this, he used to be a Land Rover owner, fan or owner, and he then came up with something and said, but you know, there needs to be more to it than what Land Rover can provide. And subsequently, these vehicles are now available in Namibia. So ek het een gesien. Het jy een gesien? Okay. 'n witte. Right. Right. So it's definitely worth a visit to go to this website. I sent you guys the links. So there we have it. Nou ja, Joep Nel sê ook gewoonlik hier in Februarie as ek reg is. Hy praat van die lelies. Blomme. Ja, die lelies, ja. Dis natuurlik iets wat ek ook graag sal wou sien. So let's wait and see. Goed sê gou, welkom en baie dankie aan Fakkie. Fakkie, baie dankie. Ek sien jy het ook die show waar ons jou geïnterview het jy uit dit gaan share. Okay. So dit was baie lekker. Ek dink ons moet vir Fakkie hier op die show kry het 'n bietjie kom gesels oor die nuwe Yamahas en wat op sy vloer is. Maar intussen moet julle volstaan ons met sy advertensie 1000 dankie. Jy's die eerste in 2023 wat sê ek staan saam met julle infostreamers. Dankie Fakkie. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear.
We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop. We're back. So we've got our motoring Wednesday this morning, and we've been doing a little bit of our homework. Yep. And a car that I absolutely love, just the brand, is Audi. Ja, dis mooi. Dis baie mooi. Had one Dis in my life. In fact, I had two in my life before. Jou bragger. Ja, nee, as mens brag, dan moet ons so seker maar brag. Maar ek het 'n Mahindra, ek het 2. Right. Yes. En ek het hulle nog steeds. Ja, I know. Ek gaan nou weer iets vertel van India. Okay. Nou, maar vertel ons van Audi. Van Audi. So for those of you, I've also shared the link with you now. Fascinating for 2023. They say the EV SUV built with Audi DNA. The Audi e-tron offers plenty of interior space for everyday trips, smooth electric performance, and quattro all-wheel drive. The vehicle, I must say, is absolutely stunning. If you look at the pictures, here it comes. The estimated range is up to 226 miles. Hoeveel kilo's is dit? Dis 'n Well, we can work it out, but I mean, then the battery charge time in about 30 minutes. Battery charge from 5% to 80% at a public DC fast charger. Ja. Dit is nogal iets om oor na te dink. Gaan dienststasies verander vir ons in die toekoms? Wel, dis 'n Where we're going to have to sit and wait for 30 minutes. So the spin-off for service stations, which are going to become charge stations, we're going to be spending, let's say, 30 minutes or perhaps even an hour at a service station. So the spin-off with that would be, you know, restaurants, entertainment, things around the service station. Jy weet natuurlik dat 'n land soos Internetcafés. Suid-Afrika kan nie op hierdie stadium batterye aangedrewe voertuie bekostig nie. Well, it's too expensive. Wanneer gaan hulle charge? All right, with the Eskom. Wanneer hoe gaan hulle dit charge? Wanneer gaan hulle dit charge? Nou die ander ding is byvoorbeeld in Namibia. Right. As jy nou byvoorbeeld jy gaan nou vir 'n vergadering, Okay. maar jy gaan gou jou kar hier by die diensstasie, vulstasie los, vulstasie. Want jy wil hom gou inplug. Ek praat nou van Windhoek spesifiek. En dan gaan jy vinnig vir jou meeting en as jy terugkom is jou kar gecharge. Yes. Maar by daai selfde vulstasie en ek praat van Klein Windhoek, Right. spesifiek Klein Windhoek, staan daar 60 tot 70 taksies. Want hulle claim nou die vulstasies as taxi ranks. En oor kan die grond, Yes. wat publieke grond is, word nou 'n taxi rank. Right. En daar's geen beheer daaroor nie. En gister se koerante sê hulle dat van hierdie vulstasies is in cahoots met die taxi-verenigings. En hulle gebruik dit as afsetgebied. En ek verstaan, nadat ek gaan kyk het gister, verstaan ek hoekom. Die taxi staan daar, hulle koop Coke, brood, wat ook al by die winkeltjie. Hulle maak sommer gou daar vol en almal wat hulle oplaai, doen dieselfde. Gebruik die winkeltjie, doen hulle goed, klim in die taxi dan ry hulle. Is dit verkeerd? Nee, ek dink nie so nie. Ek dink glad nie so nie. Dis die vindingrykheid van die vulstasie eienaar wat sê, "Hey, jy weet, hoekom moet my plek leeg staan? Kom parkeer hierso. Right. Maak julle karre hierso vol. Ek gee julle 'n pakkie chips of koop julle brood en julle Coke of julle pies of wat ook al, koerante. Koop dit by my winkel. I Yes. don't think it's wrong." Well. Maar die punt is, daar gaan 'n probleem wees as ons almal ons karre daar moet charge. Dan gaan dit 'n probleem. Easier said than done, isn't it? En This hoe- whole transition to electric. Hoe gaan die infrastruktuur van 'n stad, die nuwe stad, die stad van die toekoms lyk? The thing is this, Dirk. I think it would be safe to say that the world is going to electric vehicles. Ja, verseker. Well, maybe not in my lifetime. Yeah. We will see the combustion Yeah. engine totally, you know, getting obsolete. But
But I think it would be fair to say that in about 100 years, make it 120 years, there would only be electric vehicles. Ek dink jy's reg. And all the challenges that we now put on the table in relation to that is for the time being not even thought about. It's just this whole momentum into electric vehicles, electric power. Interesting thing that Joep says here, he says Grenadier Ineos Automotive Limited was founded by Sir Jim Ratcliffe. Is 'n Engelsman. Yeah. A billionaire and chairman of the multinational chemicals company Ineos. He came up with the idea of building a replacement for his Land Rover Defender and approached Jaguar Land Rover to buy the tooling to continue the production. Ja. So thank you for the info there. En dan hierdie 226 myl sê Joep is 360 kilometer range. So it's basically from here to Swakopmund. Ja. Ja. Wel, dis nie sleg nie. Right. Dis glad nie sleg nie. Sure, these vehicles also have their inner charge mechanism. Soos as jy briektrap aan charge weer die batterye. Daar is 'n ding wat dat hy soort van 'n tipe van 'n charger, ingeboude charger het, jy weet, wat loop saam met die battery. Terwyl die battery loop, is daar soort van 'n charging system, maar ek het nie die detail nie. Interessant, verlede week Woensdag het ons daardie enginetjie gewys, daai 1-silinder engine wat ook gemaak word deur India. Oh, that is right. That one-cylinder combustion engine. Combustion, maar hy kan op enige fossil fuels loop, enigiets. Van coconutolie tot you name it. Wow. Ek sal dit weer laai vir ons en dan kan ons volgende week daarna kyk. En dan kan julle sommer vir ons sê wat julle daarvan dink. So basically you can go then to a restaurant and just ask them for the old oils and then just chuck it into your tank and off you go. Dit sê letterlik dat hy kan op enige van die farm. En hy's so lig, jy tel hom sommer op. Die ander ding wat ek wou sê van karre, dat India, en ek praat nou van die Mahindras, wat besig is om naam te maak oral, nie net in Namibië nie, maar word al hoe meer populêr, want dit is regtig waar so 'n bietjie bang for your bucks. Wat die veral die bakkies aan betref, die double cabs, die Mahindras is baie populêr. Ek sien nog nie baie van die klein karretjies nie. En dan wat ek baie min sien is die Mahindra Thar, die Jeepie. Daar was natuurlik groot binnengevegte gewees tussen Jeep, die oorspronklike Jeep en Mahindra se Jeep, omdat die twee so baie dieselfde lyk. Maar wat bitter min mense weet is dat in die Tweede Wêreldoorlog, ek kan nie onthou van die Eerste Wêreldoorlog nie, daar kan Joep gou vir ons kyk, het Mahindra onder andere van die bakwerke van Jeep gebou. Right. En daarom die stawe, die baar voor by die grill, is baie dieselfde van die oorspronklike Jeep. Yes. Maar Mahindra of India het nie op hulle laat wag met nuwe voertuie nie. En een van die dae kom daar weer so 'n SUV ten volle 4-wiel aangedrewe. Miskien kan jy kyk daar, Kaufee. En die voertuig se naam is Dirkas. Dirkas. Okay. En Dirkas verwys ook na die naam. Daardie, julle sal onthou, dit was 'n militêre legendariese span mense, die Dirkas wat 'n mes gedra het. So effens gebuig waarmee hulle self kon verdedig en sluipmoorde in die nag uitgevoer het. Die Dirkas. Nou in India het hulle die nuwe Dirkas Jeep bekend gestel. Ek dink amper hy's al reeds in Suid-Afrika. Hy lyk nie heeltemal soos die Mahindra Thar nie. Maar as ek so vinnig na die prys kyk, gaan die Dirkas Jeep, 'n klein allrounder. Ek het nog net die 2-deur-een gesien. Yes. Ek weet nie of hy 'n 4-deur gaan hê nie, maar hulle sê die Dirkas gaan by verre beter wees as Suzuki se Jimmy. Yes. En hy gaan baie beter geprys wees. Plus die Dirkas is binnekant baie groter. Hy gaan baie meer ruimte hê en bietjie meer kwaliteit afwerking in die binnekant as wat die Thar het, soos wat ek het. Ek sê mos altyd my Jeep is 'n snuifdoos. Hy het geen luksede binnekant nie. Maar Kaufee het nou al met myne gery, maar gaan kyk bietjie na die Dirkas. Ek dink nogal ek is half opgewonde oor die voertuig. Ja, ons kry 'n paar kommentare hier. Sê. Pierre Souden sê Dirkas ry 'n Dirkas. Dirkas ry 'n Dirkas, dit sal lekker wees. Ja. So I got put in the link for you in terms of Force Dirkas. I must say it's actually quite a interesting vehicle. It's baie pretty. Ek dink ek hou nogal daarvan. Weet jy hoekom nie, Kaufee? As jy na karre se pryse gaan kyk. Kom ons gaan nou weer terug net na die Grenadier. Die Grenadier op hierdie stadium 1.8 intree prys. Nou, my broer, die Dirkas, wie
Dit is ek nog nie seker nie. Dit lyk vir my loop hier in die 220.000, 240.000. Ek het nou nie gaan kyk na die exchange tussen Indië en byvoorbeeld die rand nie. Okay. Jy kan dit dalk gaan oplees. Ek was meer geïnteresseerd in die afwerking en die bou en die styl daarvan. Yes. Miskien kan jy gaan kyk of daar enige aanduiding is van prys. Okay. Of die van julle wat saam kyk, gaan kyk of julle die prys van die Dirkas kan kry. En of hy wel in 4D ook beskikbaar gaan wees. Wat 'n wenner sal wees, nee. I can't really get any form of pricing on here. I think, you know, these organizations, these companies, they tend to stay away from pricing when they go online. But yeah, it will be interesting to see. We'll have a look here. Miskien was al media wat verslag gedoen het daaroor, want dis hoe ek die eerste keer gehoor het van die Grenadier se prys in Suid-Afrika. Het motormedia gesê tussen 1.4 en 1.8 afhangende van die extras wat jy gaan koop of wat jy gaan bestel. Yes. So Namibia sê al dus M&Z Motors het hulle gesê die Grenadier gaan 1.8 wees. Nou weet ek nie of dit entry level is en of dit full spec is. One indicator that I do get here, that in terms of the Gurkha, a comment that has been made by the 4x4community.co.za is, look at the price. It should not be more than 220,000 rand. Dis wat ek gesê het. Dis wat ek gesê het. Nou, ek het my Mahindra Thar het ek gekoop vir 180.000. Okay. En toe het ek 28.000 rand spandeer om vir hom 'n solid canopy op te sit, 'n dakkie op te sit. Okay. So aan die einde van die dag het hy my gekos 220.000. Nou dit vir my vir 'n all-round voertuig, hy's 4x4. Yes. Hy's baie beter afgewerk as die Mahindra Thar. Okay. En ek dink die Dirkas gaan 'n wenner wees. Ek sal byvoorbeeld as hy in Namibia beskikbaar is, sal ek dan definitief na hom gaan kyk. En ek sal selfs oorweeg om dalk van my Mahindra 'n ander blyplek te kry, maar hy's pragtig opgepas, maar dit lyk na 'n baie mooi voertuig. Wat het jy nog? There we have it. Voertuig. What I did do, for those of you who are interested, I did share the link of the Formula One fixtures for 2023. For those Formula One lovers out there, testing is starting towards the end of February, between the 23rd and the 25th. And then round one is going to be in Bahrain. That's going to be on the 3rd to the 5th of March. And then Saudi Arabia from the 17th to the 19th. On Motoring Wednesdays, we will be making sure that we'll keep you updated of the Formula One standings as they come along. Ek weet tog, ons het al daaroor gepraat, Kaufeee, en ons het eintlik soort van half ooreengestem dat daar ons twee aanbieders nodig het vir hierdie jaar, twee ekstra aanbieders. Die een is iemand wat entoesiasties is oor motors. Yes. Wat saam wil kom gesels op Woensdae of gereelde bydrae wil maak. Nou dit sal verg dat jy bietjie navorsing moet doen, maar dat ons in ons Motoring Wednesday 'n permanente persoon het wat vir ons more expert. Korrek. Iemand wat contributor. Ja, wat regtig waar moeite doen en gaan kyk na 'n klomp goed. Soos ons het die Dakar se uitslae gegee, maar ons het nooit die stages soos wat dit afgespeel het ons nie oor verslag gedoen nie. Ja. En as 'n klomp goed, ons het gister iemand genader om te kom praat oor karavane in Namibia. Want daar is 'n maatskappy wat op hierdie stadium karavane verkoop wat ons nog nooit van tevore regtig gesien het nie. Jy sê maar dit is baie karavane in Namibia gesien. So daar is plekke vir karavane en daar is nou 'n plek wat karavane verkoop. Ek het wel die kommentaar gehoor. Ek sal nie by hulle karavaan gaan koop nie want hulle is belaglik met hulle pryse. Okay. Toe het ons nou gister die maatskappy genader, ons het nou nog niks van hulle gehoor of hulle het ons nog nie teruggemail nie, maar ons sal daaroor gesels. Right. 'n Motorliefhebber of motorsportliefhebber, kom gesels met ons, maak kontak met my en Kaufeee en natuurlik 'n sportliefhebber. Yes. En dit is algemene sport en dan ook iemand wat insight in skolesport. Yes. Dat ons hierdie jaar bietjie met hulle kan gesels. Nog 'n kommentaar wat deurgekom het van Andrei Karretjies Karstens, ou Karretjies. Hy sê Hero Motorbikes Ja. is ook nou beskikbaar uit Indië by Awas Motors. Yes. Pryse is bekostigbaar. Baie dankie Karretjies dat jy ons Dankie. daarop laat Dankie. Dan, En ek dit gee vir ons natuurlik weer die opportunity om 'n bietjie met Awas Motors te gaan praat. Kaufeee, en wat ek gaan doen is vanoggend as ek hier ry, gaan ek gou hier na ons industriële gebied. Okay. Gaan ek 'n draai maak want daar is aan die einde van verlede jaar is daar
'n pragtige nuwe wat hulle noem showroom, wat 'n vertoonkamer. Yes. Het oopgemaak vir Rai, een van my ander liefling motorfietsse. Dis ook Indies, Indian. Jy's baie naby aan reg, maar Indian is Amerikaans. Okay, you've got me there. Indian is die teenvoeter vir Harley Davidson wat so belaglik duur geraak het, niemand kan dit meer bekostig nie. Okay. Dit is die Royal Enfield. Oh right. Die Royal Enfield en ek gaan kyk of ons so, as ons nou kyk na ons motorfietsvloere, bekostigbare motorfietsse wat baie goed doen in die wêreldmark. Okay. En wat regtig waar is, jy 'n Royal Enfield ry. Jy kan ook na die legendariese shape gaan of jy kan na die moderne een gaan. Aha. En daar is sprake dat die Royal Enfield ook dalk gaan begin met 'n toermaatskappy wat jy die Royal Enfield kan huur met 'n syspan. Right. So jy en jou vrou kan bietjie gaan toer. Nou ek gaan hulle opsoek vandag en dan gaan ek kyk of ons met hulle kan gesels. What I have done, I was able to find here in Namibia the respective Facebook page, which is now shared with you as well. And I must say, looking at the photos here, these things are actually pretty zooty, aren't they? Kom ons kyk bietjie die Royal Enfield. Jy kry moderne, jy kry ook 'n off-roader nou op hierdie stadium, 'n all-rounder soos wat hulle van praat. It's got a little bit of a vintage a feel to it. Correct. Yet with an adventure bike kind of combination. Correct. En nou die interessante daarvan is, jy gaan 'n druppel gaan jy daarvoor betaal teenoor enige van die ander toermotorfietsse, het sy dit BMW, KTM en die ander is. Ons het byvoorbeeld Harley Davidson die toerfiets bestaan nou nog nie eers in Namibia nie en ons het ook nog niks op die paai gesien nie. Maar hierdie ouens, we definitely need to get these people on board. Ek gaan want die Royal Enfield is een van daai fietsse. Jy kan letterlik instap en jy kan jou kredietkaart uithaal. En jy kan hom koop. Ek sou vir my van hulle gekoop het en as ek kyk na die prys waarteen dit toe beskikbaar was, ek weet nie nou nie, ek gaan uitvind vandag. Ek ry vandag om vir ons te gaan kyk. That's it. So en miskien kan ek vir ons 2 Royal Enfields reël vir my en vir Kaufeee waarmee ons bietjie kan rondry en Infostream bemark. Yes. Dalk moet jy saam met gaan. We can do that. Ons ruk op in massa. Sal baie lekker wees. Goed, that's basically the size of it of our show today. We're just getting a couple of more comments. Joep sê Ross Branch van Botswana ry 'n Hero Honda. Het ook groot naam op die Dakar gemaak. Ja, heeltemal reg. Jy's heeltemal reg. In die vroumense het goed gedoen op die Dakar op hierdie stadium. Ja. Daar sê, wat sê Peer? Peer sê as ek nou in Windhoek was, ek het mos die stem vir nog 'n presenter. Wel, meneer Souden, kan ek net dit vir jou sê. Enige persoon kan ook deel wees as 'n aanbieder van waar jy bly. Exactly. Ons het 'n behoefte aan iemand soos jy. Ons het vir Ansel vra, dan bel ons jou, stuur vir ons 'n stemgreep. Stuur 'n stemgreep of ons bel jou en ons gesels met jou en jy kan jou bydrae lewer. Kom ons gaan gou advertensie wat ons is nou terug. Namibia's favourite social and entertainment venue, is reopening its doors. As from the 3rd of February, Kippie's Dance Bar will be hosting your favourite music entertainers and many specials for your enjoyment. Join us at 14 Andimba Toivoya Toivo Avenue. Kippie's Dance Bar. Let the good times begin. 25ste Woensdag, ons is terug. We're back. Right. Shall we have a look at the weather? Kom ons kyk, ek is nogal nuuskierig om te weet wat aangaan. An interesting thing regarding the weather, if you look at the Kobus Botha website, on the Namibian side, we can see that there is a weather system developing more towards the Rundu area, southern Angola, coming over from the western parts of Zambia down. But yeah, otherwise just a couple of clouds throughout Namibia here and there, nothing really. It's probably going to build up during the course of the day again.
However, a huge weather system that is currently between Madagascar and the eastern coast of Mozambique, a type of cyclone. Quite interesting. I will also share this link with our viewers. So there you have it. This is currently the weather systems for Southern Africa. In the meantime, the Met Office in Namibia is reporting that the interior is going to be partly cloudy and hot, with a few isolated thunder showers scattered over in the Zambezi and also the extreme parts of the Kunene. Then the coast, partly cloudy and mild to warm with fog patches. And of course, this is the weather for tomorrow. My apologies. This is eintlik vir die weer van môre. Ja, nee, dis reg. Minimum and maximum temperatures. This morning we woke up, it definitely was a bit cooler here in the central parts in Windhoek. Tomorrow's minimum and maximums will be 17 and 29 for Windhoek. The coast, Walvis Bay 15 and 24, with Swakopmund 14 and 23. Then in Lüderitz 15 and 25. So there we have the coast. Dit is mooi matige weer, né? Katima Mulilo sê hulle die minimum en die maximums is 0. So I think the Met Office just doesn't have the right Kaufeee, hulle freezing point in Katima. Katima Mulilo is van die map af. Hulle het verspoel. Yes. 0. Dis 'n mooi. Ondangwa 18 and 31 with Oshakati 18 and 31, Otjiwarongo 18 and 30, Riobot 17 and 30. Mariental is 20 en 33 met Keetmanshoop 1831 en dan daarso Buitepos 1931, Kobabes 1830. So those are your minimums and the maximum temperatures for tomorrow. Baie lekker. Baie lekker. Ek sit nou hier guggel by myself oor, kan jy nou imagine as dit nou regtig waar van so 'n aard is dat op ons weerverslag kry jy 0-0 en as jy bel en sê hulle nie die dorp is bestaan nie meer nie. Ja. Toegemaak. Hulle het toegemaak, almal het gewaai. Dis nogal skrikwekkend as jy daaraan dink. Perry sê ook Hero Bikes van India het ook die geld voorsien vir Eric Buell om 'n nuwe Buell te bou. Heeltemal reg. Okay. Heeltemal reg. Do I pronounce it right? Buell, ja. Okay. En Piet is sy seun, hulle ry Buells. Soos Peer Souden ry Buell. Peer en Henny Spies, die Suid-Afrikaners, hulle ry Buells. Hulle is baie trots op die fietsse. En natuurlik het Buell ook van die gewone padfiets oorgegaan na 'n resiesfiets toe. Na wat aan wedrenne deelneem. So hulle het 'n groot sprong gewaag, maar gesê luister, die Buell is 'n performance fiets. So kom ons maak meer daarvan as net 'n gewone padfiets. So hulle het nou die toegetree tot resiese wedrenne en daar stop my kennis. Miskien kan julle vir ons vertel hoe goed doen hulle. Piet, vra 'n bietjie vir Henny. Ek weet Henny is baie clued up. Henny is nog nie op ons Infostream nie. Maar dis ouens wat regtig waar ernstig en gereeld met Buell of na Buell se nuus kyk en deelneem daaraan. Goed julle, ek dink sê hulle is mooi, maar die ouens klaar oor die pryse. Is dit? Ja. Die resiesfietsse. Ja. Perry Souden sê hulle het ook 'n scrambler. Ja. Ek het gehoor daarvan. Dit sal interessant wees. 190 cc. Sal interessant wees om daarna te kyk. Goed julle, ons tyd het aangestap na amper 11:00 op hierdie Woensdagoggend. Ons sien julle môreoggend Donderdag. Thank you for joining us. Ja, en dan gesels ons saam. As julle enige nuus het wat julle met ons wil deel, dan is julle baie welkom. Ons sien julle môreoggend op die pragtige Donderdagoggend. Sal die 26ste wees. Hierdie maand is verby. Cheers tot môre. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.